Die Wes-Kaapse Onderwysdepartement het Woensdag by die Bridgetown Gemeenskapsentrum in Athlone 'n veldtog bekendgestel om die probleem van kinders wat van die skool af wegbly te takel. Die departemente van maatskaplike ontwikkeling, gesondheid en gemeenskapsveiligheid, asook die Suid-Afrikaanse polisie en buurtwagte is ook by die veldtog betrokke. Amptenare van die onderwysdepartement en polisiebeamptes het die strate ingevaar om leerders wat herhaaldelik afwesig is op te spoor. Die leerders is na die gemeenskapsentrum geneem waar hul persoonlike inligting neergepen en hul sosiale omstandighede geëvalueer is. It's a program designed to improve or reduce the amount of truancy and to get the message across to our learners that they must take responsibility for their own decisions and their futures. They'll be interviewed and we will take the necessary details. Those details will be collated, and where support is necessary, that will be rendered, either at school level through education, or if there are health issues or social development issues or community safety issues. As 'n cluster commander in hierdie area het ek terwyl ons operasies doen, het ons gevind dat daar 'n klomp kinders buite op straat is wat nie in die skool is nie. Ons vind hulle in die omgewings van die shebeens, van die dwelmhuise, en hulle word blootgestel aan misdade soos dwelmhandel. Hulle word gebruik om hierdie handels te doen vir die drakbase, vir die dwelmbase. Ons het ook gevind dat hulle blootgestel word aan alkohol, die misbruik van alkohol. Ons het ook gevind dat daar klomp probleme is by die huis en dit is hoekom ons hierdie operasie geloods het om aandag te gee aan die kind se omstandighede, om hom te vrywaar van misdaad en om hom terug te kry by die skool self. Ek is seker jy het talente. Ha? So kan ek jy smeek asseblief om terug Batavia toe te gaan en maak seker dat jy die opvoeding klaarmaak daar, sodat jy kan ten minste vaardighede kry. Want die probleem vir my is dat daar's gevaar daarbij. Iets.